Hallo ons beautiful familie en welkom terug bij nog een online dienst. Het is voor ons met groot opgewondenheid dat ons hierdie weekse preek en julle toe bring. Rudy doen vandag se Afrikaanse preek en regtig 'n sterk woord. Ek wil vir elkeen aanmoedig, ons het 'n paar afkondigings wat ons graag wil in die lig bring. Daar is 'n klomp mense wat van buitenkant af die gemeente amper half reeds gejoin het, as ons dit so kan noem, deur COVID. En so wat gebeur het is as gevolg van die feit dat ons online gegaan het en 'n klomp mense hierdie kan sien, wil ons graag 'n klomp mense uitnooi. Nou dat ons weer gesig tot gesig by mekaar kan kom, wil ons julle uitnooi. Ons eerste afkondiging wat ons graag vir julle wil bekend maak is dat ons het vir 8 Sondae in 'n ry Bybelse Fondasies en hierdie is ons new members proses. Enige iemand wat nuwe lidmaat wil word van Patria, hierdie is waar ons Bybelse fondasie saam bespreek. Dit is waar ons bekend maak dit wat ons glo in lyn met die woord van God, vanuit die woord van God. En ons wil graag elkeen aanmoedig om nie maar net deel te word van die gemeente, omdat jy bijvoorbeeld hou van ons preke, hou van ons dienste, dalk hou van Tremonte, en dit waar ons by mekaar kom nie. Een mens word deel van die gemeente oor meer as net die gevoel van wat een mens kry. Ons wil graag as kerk beteken dit wat ons moet beteken en daarom wat ons doen is ons doen deur sondagoggende waar ons by mekaar kom vir 8 sondagoggende in 'n ry en ons begin nou hierdie sondag, die 17de Oktober. So as jy hierdie sien, saterdag aan die 16de, wil ons jou uitnooi om môreoggend te kom join. Indien jy dalk hierdie sien, eers die 17de of deur die week waar ons reeds hierdie begin het en jy dalk nog belangstel om te kom, asseblief maak vir ons kontak met die kerkkantoor of met ons hotline nommer en die span sal julle help om deel te kan word daarvan. Jy kan hierdie eerste week dalk nog mis, maar maak asseblief vir ons seker dat jy hierdie kom join. Dis 8 weke waar ons sondagoggend saam met mekaar by mekaar kom. Kinders is welkom by die kinderkerk gaan aan en daarom kan julle maar net opdaag. Dan die volgende een is ons het ons volgende Victory Weekend die 22ste tot die 23ste Oktober. En ons wil almal graag uitnooi wat nog nie 'n Victory Weekend gedoen het nie. Vir meer inligting, asseblief hotline nommer of dan info@patria.co.za of net ons kerkkantore kontak en Brenda sal vir jou meer inligting kan gee daaroor. So ons vra dat julle ons kom join as jy nog nie 'n Victory Weekend gedoen het nie of as jy dalk al een gedoen het. Kom doen nog ene. Dit is een van daai wat ek altyd sê, my 9de een was my absolute favorite ene. Die 16de een was by verre die een wat die meeste vir my beteken het. As mense sê, Pierre, dat jy soveel issues gehad, sê ek, nee, ek het dit net gelove om aan te leer, deur iets so eenvoudig soos 'n Victory Weekend, hoe om die stem van die Heilige Gees meer en meer te leer ken, want dis my 'n belangrike beginsel as 'n persoon, om nooit familiaar te word met die woord van God nie. En so daarom kom join ons asseblief vir Victory Weekend die 22ste tot die 23ste Oktober. Julle moet vinnig inskryf want jy moet prepare for victory, so dit is nou na volgende naweek toe. En so julle gaan preparing for victory deur die week moet doen, so maak asseblief seker dat jy nie wag tot en met Woensdag of so nie, jy gaan vinnig moet inskryf maandagoggend as jy nog nie ingeskryf het nie. Dan twee afkondigings wat eintlik half een is, saam is. Die een gaan oor die ander een, maar die ander een is losstaande van die ander een. So dis 'n interessante ene. Die eerste een is ons het 'n youth bash. En ons sien so uit, omdat ons so wil invest in die volgende generasie in. Vrydag die 29ste Oktober is daar 'n youth bash. Wat ons vir alle youth wil sê, moenie dit mis nie. Dit gaan 'n groot aand wees. Die 6 uur by Tremonte, soos wat die jeug weet vir die laaste paar weke, ons kom vir 'n paar weke by mekaar hier in die stad, by Family Transformation Center, maar ons wil graag een keer 'n maand by mekaar kom, by Tremonte, en so 'n bietjie van 'n youth bash gaan hê, maar die een wat saam met dit gaan, so ons het die youth bash die 29ste, en dan een wat saam met dit gaan, is die 29ste Oktober, en wil ons ook al die jeugse ouers uitnooi. Ek wil graag met die ouers gesels rondom van dit wat ons sien, binnenin dit wat aangaan binnenin die jeug se wêreld. Van die lesse wat ons geleer het, en van die goeders wat ons sien, en ons voel is uiters belangrik, dat ons nie maar net met ons jeug werk nie, maar ons seker maak dat ons as ouers by mekaar kan kom, om te gesels oor die relevante onderwerpe.
en dit waarmee ons jeug sukkel, either in skole of dit wat gebeur op social media en die res, en ons wil graag seker maak dat ons ons jeugse ouders op een mooie manier dien en dan nader aan mekaar kom ook rondom dit, zodat ons saam beter daarvoor ons jeug kan wees. Ons wil elke ouder uitnooi, kom join ons asseblief die 29ste Oktober, 6 uur by Tramonto. Ons sien so daarna. So vinnig, net een recap, ouders 29ste, jeug, Youth Bash 29ste, 6 uur by Tramonto, julle wil het nie mis nie, Victory Weekend, die 22ste tot die 23ste Oktober, en laastens, ons nieuwe Bybelse Fondasie, nieuwe members, klas, 8 sondae in 'n ry, wat begin komende sondag die 17de, Indien jy hierdie dalk eers op die 17de sien, asseblief, as jy belangstel om ons gemeente te kom join, is hierdie vir ons baie belangrik, dat jy die Bybelse fondasie saam deurgaan en verstaan, waarvoor is dit wat ons staan, volgens die woord van God, sodat jy saam met ons in die mantel, mandaat en die salwing in ons gemeente kan vorentoe werk met dit wat Jesus in ons stad besig is. Reg, so dit is die 4 afkondigings wat ons graag daar uit jou kry. Nou gaan ons een lied saam luister en dan gaan Rudy die woord van God in ons bring. So ek hoop regtig julle geniet hierdie. Kom ons bid saam voordat ons hierdie lied doen en dan gaan ons in die rest van die diens in. Abba Vader, in die naam van Jesus Christus, dankie Here, dat U ons as 'n gemeente oplig, Here, vir dit wat U deur ons wil doen. So dankie dat ons weet, 'n gemeente in dit self is niks anders as individue wat kies om mekaar lief te hê, saam te staan en saam te doen, deur die bekragtiging van die Heilige Gees nie. En Here, dis wat ons oor onsself wil bid en bly bid, dat ons niks doen wat ons doen uit selfsug nie, en dat alles wat ons doen, ons sal doen, omdat U ons bekragtig om dit te doen. Vir enige persoon, Here, wat U nog wil vind en wil seker maak, Here, wie is U en hoe werk hierdie en wat discipleship nodig het en meer wil leer, nou, indien die persoon hierna luister, in die naam van Jesus Christus bid ek, Here, dat al vrede sal inkom in die hart in, en dat hierdie diens werkelijk waar, a blessing sal wees op die mooiste manier. Here, ons is so lief vir U. Amen. Geniet die lied en geniet die diens. Ons loof U, Jesus, ons prijs U, heilig is U naam, heilig is U naam, getrouw en regverdig, sterk en standvastig, verheerlik is U naam, verheerlik is U naam. Yeah.
Nou, vandag kyk ons na perspektief op koninkryk. Nou, wanneer ons Matteus 6:33 lees, sê dit, maar soek eerst die koninkryk van God en sy geregtigheid en al hierdie dinge sal vir julle bygevoeg word. Nou, uit hierdie gelykenis kan ons duidelik sien wat ons fokus moet wees. Jesus praat van moenie bekommerd wees oor wat julle gaan eet of drink of waar julle gaan bly of aantrek nie. Hy sê, al daardie goed sal vir jou gegee word. Sal vir jou bygevoeg word, wanneer jy die volgende fokus het, wanneer jy fokus op die koninkryk van God, en wanneer jy fokus op sy geregtigheid. Nou, baie keer praat ons van, ons wil koninkryksbesigheid doen, ons wil koninkryk ministry doen, ons wil dinge doen volgens die koninkryk. En dis absoluut reg, dis wat Matteus 6:33 van praat. Daar's twee koninkryke, koninkryk van lig en 'n koninkryk van duisternis. Ons fokus moet wees, ons moet in die koninkryk van lig leef. Jy moet absoluut nie vir die koninkryk van donker leef nie. En dis die eerste uitsluitsel wat jy moet maak. Wanneer jy sê ek wil koninkryk besigheid doen, is die volgende vraag, wat se koninkryk besigheid? Die koninkryk van lig of die koninkryk van duisternis? So dit is baie belangrik om te verstaan. En ek weet wanneer jy praat van ek wil vir die koninkryk iets doen of ek wil in die koninkryk leef, is dit binne in hierdie Bybelse konteks. Nou vandag wil ek dit net bietjie uitbrei en verduidelik wat is daardie beginsels in die koninkryk. Nou Jesus, toe hy op aarde was, het die koninkryk verduidelik deur gelykenisse, deur stories wat hy vir die mense vertel het om die koninkryk van God en wie God binne in hierdie koninkryk is te verduidelik en hoe dinge werk binne in die koninkryk, die beginsels daarvan. En ek wil na 8 verskillende gelykenisse kyk vandag en dit net vir julle uitlig. Ek gaan nie al die gelykenisse lees nie, maar ek gaan die skrifverwysings vir julle gee. So julle moet asseblief 'n pen en papier byderhand hê sodat julle notas kan neem. So Matteus 6:33 praat van, maar soek eerst die koninkryk van God en sy geregtigheid en al hierdie dinge sal vir julle bygevoeg word. Die koninkryk van God in konteks praat van God se heerskappy. Dis nie 'n plek nie, dis nie hemel nie. Die koninkryk van God is God se heerskappy. Dis waar hy regeer en waar hy heers. En sy geregtigheid praat van sy wil, sy weg en sy vreugde. Sy wil is die waarheid. Die weg is Jesus Christus. Sy vreugde is die verhouding wat ons nou met hom het. So sy wil was om ons te verlos. Die Bybel sê hy het ons so lief gehad dat hy sy seun gestuur het. En deur sy seun kan ons nou verhouding met hom hê. En dit is sy vreugde. En die manier hoe om vir God vreugde te bring is deur geloof. Hebreërs 11:6 praat van, dis onmoontlik om God te behaag sonder geloof. So daai vreugde, die volheid van daai vreugde, word vervul wanneer ons in die prys wat God vir ons betaal het, glo en dit aanvaar. So dis die aanvaarding en die glo van die evangelie boodskap. So dit is wat God bewerk het en daarom kan ons dan regverdig wees. So daarom sê die skrif in Matteus 6:33 en fokus op sy geregtigheid, sy wil, sy weg en sy vreugde. Met andere woorde, dit wat die evangelie vir ons gedoen het, daardie verhouding binne konteks van die koninkryk van God. En dis hoe ons moet leef. So as ons daar is, as ons fokus op ons verhouding met God en ons fokus op God se heerskappy, dan sal al die ander goeders vir ons bygevoeg word. En dis wat hy sê. So nou moet ons vandag bietjie gaan kyk, wat is daardie beginsels wat die koninkryk van God insluit en bietjie verduidelik hoe dit werk. So ons gaan na 5 gelykenisse kyk en ons gaan dan bietjie net uitlig wat daardie beginsels is. So die eerste een wat ons vind is in Matteus 24 vers 45 en Lukas 12 vers 41. En dit is die gelykenisse van die getroue en ongetroue diensknegte. In hierdie gelykenis het Jesus geleer dat die diensknegt wat getrou bly terwyl sy meester weg is, beloon sal word.
En die ontrouwe dienstknecht zal oordeel ontvangen. So, die beginsel wat ons hier raak sien is, getrouheid aan God bring beloning. Het is so interessant om te zien dat Jesus, toe hy hier die stories vertel het, het hy altyd die beloning of die voordeel uitgelig en dan ook wat gebeur als jy nie in hierdie koninkryk op hierdie manier leef nie. Gehoorzaamheid in hierdie geval bring beloning en waar daar nie beloning is nie, is daar integendeel een oordeel, so jy ontvang oordeel, daar is straf, daar word nie net niks met jou gedoen nie, daar is een oordeel als jy ongehoorzaam is of ontrouw is aan God, en dis wat ons sien in hierdie eerste beginsel. Die tweede gelijkenis vind ons in Matteus 20 vers 1, en dit is die gelijkenis van die arbeiders in die wingerd. Hierdie verhaal handel oor een meester van een huis wat vroegoggend uitgegaan het om arbeiders vir sy wingerd te huur en ingestem het om hulle een dag loon te betaal. Op verskillende tye gedurende die dag het die man na die mark teruggekeer om meer arbeiders aan te stel en gesê dat hy hulle sou betaal wat ook al reg is. Aan die einde van die 12 uur werksdag het al die arbeiders dieselfde loon ontvang. Nou as jy hierdie gelykenis vir kinders vertel, dan en jy vraag vir hulle, is dit regverdig, is dit fair? Dan sal hulle vir hulle sê, nee, dit is unfair, want party het die hele dag gewerk en ander het net 1 uur gewerk en hulle het dieselfde beloning gekry. Hulle moes die ander, die wat 12 ure gewerk het, nie meer geld gekry het nie, of meer beloning gekry het nie. En dis wat ons raak sien uit hierdie tweede beginsel is, God is in beheer van die beloning en sy beloningsstelsel is nie gebaseer op ons uitsette nie. Dit is nie gebaseer op wat ons doen noodwendig, wat bepaal wat sy beloning is nie. God is in beheer van beloning. En ons ontvang beloning uit ons gehoorsaamheid en nie noodwendig ons opoffering nie. Baie keer wil ons levens daarvolgens leef en wanneer ons baie opoffering en ons het baie uitsette, het ons amper hierdie demand dat God ons baie moet bless. Maar dan gebeur dit nie so nie. Ons moet God vertrou en ons moet weet dat God weet wat hy doen. God weet wat sy beloning ons moet ontvang en hy kies dit. En daarom leef ek vir hom omdat ek lief is vir hom en daarom is my uitsette die direk gekoppel aan gehoorsaamheid. Ek doen net soos God sê, wanneer hy sê. En dit moet eerder ons fokus wees. Nie hoe hard ons kan werk nie. Want God bepaal die beloning. Die derde gelykenis is die gelykenis van die rentmeesters en talente. En dit vind ons in Matteus 25:14 en in Lukas 19:11. 'N sekere edelman het na 'n ver land gereis om 'n koninkryk vir homself te ontvang. Hy het sy besittings onder toesig van sy dienaars gelaat. In Matteus se evangelie het die edelman 5 talente aan een dienaar gegee, 2 talente aan 'n ander en 1 talent aan 'n derde. In Lukas se evangelie gee effens 'n ander weergawe en sê dat die edelman elk 10 pond of 10 minas aan 10 dienaars gegee het. By sy terugkeer het hy rekening gehou met sy dienaars. Wat ons basis sien uit hierdie twee verhale in die twee evangelies is, daar is iets gegee aan dienaars en hulle moes daarmee werk, hulle moes iets daarmee doen. En daar was 'n reaksie van die edelman toe hy teruggekom het vir die wat daarmee gewoeker het. En daar was 'n straf vir die wat nie daarmee gewoeker het nie. Ons sien die beginsel van vermeerdervuldiging in hierdie gelykenis. So die beginsel wat ons hier uitvind is, God is die bron van alle gawes en talente, punt nummer 1. En ons moet wyse bestuurders wees van dit wat hy aan ons toevertrou. Daar's niks wat ons het, geld, gesondheid, intelligentie, enige ander gawe, wat nie van God afkom nie. En God wil hê ons moet daarmee woeker. Om te woeker met behulp van God gegewe talente en gawes, bring beloning. So dit is nie uit ons eie bekrachtiging nie, dit is uit die gawes en bekrachtiging wat God gee, wat ons in staat stel
om vir hom te leef. So as ons talente en gawes vir sy glorie gebruik en so vermenigvuldig en so daarmee woeker, dan hoor ons hierdie woorde. Welgedaan, goeie en getroue dienaar. En dis wat ons van God wil hoor. Die vierde gelykenis waarna ons kyk is van die 10 maagde. En dit vind ons in Matteus 25 vers 1. Hierdie gelykenis vertel van 10 maagde wat die bruidegom se koms vir sy troue ingewag het. 5 van die meisies het olie in hul lampe gebring en 5 nie. Terwyl hulle almal slaap, kom die bruidegom skielik. Die wyse maagde het hom vinnig tegemoet gegaan, maar die dwaase maagde was vertraag omdat hulle olie moes gaan koop. Wat ons uit hierdie storie uitneem as 'n koninkryk beginsel is ons moet ten alle tye gereed wees. Ons moet reg wees. Koninkrykslewe is 'n voltydse ding. Is 365 dae, 7 dae 'n week, 24 uur. En gereedheid vereis dat ons 'n ewigheidswaarde denke het. Ons moet altyd daai ewigheidswaarde denke hê. Wanneer ons fokus op ons ewigheidswaarde en ewigheid en weet dat ons eendag vir ewig gaan leef en dat ons eendag in daardie volgende lewe gaan instap en dat die Here vir ons gaan kom en of as ons sterf dat ons deel gaan raak, dis die einde van ons aardse lewe. Ons moet weet daar's 'n einde aan ons aardse lewe. Sal ons gereed staan. Ons sal doen wat ons moet doen. Ons sal gereed wees en ons sal gefokus wees en intentioneel wees. En dit is wat ons hier vind. Ons moet ten alle tye gereed wees in die koninkryk van God. Die vyfde gelykenis is van die 3 verlore dinge. So dis 3 kort stories reg lank reg agter mekaar wat ons in Lukas 15 vind. Die gelykenis van die verlore skape toon hoe 'n herder wat Jesus verteenwoordig uit sy pad sal gaan om een skaap te vind wat verdwaal. Die gelykenis van die verlore muntstuk onthul dat engele in die hemel juig oor een sondaar wat tot bekering kom. En die gelykenis van die verlore seun toon hoe ons hemelse Vader met oop arms sy afvallige kinders ontvang wat na hom terugkeer. So uit hierdie gelykenisse, hierdie 3 stories, kry ons 'n verstaan van die aard en karakter van ons koning, van ons Abba Vader. Ons verstaan die genade, vergifnis en die standvastige liefde en goedhartigheid van God. So wanneer ons verstaan wie God is en hoe hy na ons kyk, as ons verstaan dat hy genadig is, wanneer ons verstaan dat hy wil vergewe en dat hy nooit ons nie sal lief hê nie en absoluut goedheid aan ons wil openbaar, dan sal ons onsself onderwerp aan daardie God. Ons fokus moet op God wees en aanvaarding van sy goedheid. En wanneer ons so leef, is daar beloning. En daardie beloning is lewe in vrede, sê die woord van God. Binne in hierdie ewigheidskonteks, die koninkryk van God is en sal vir altyd wees. En dis die beginsel wat ons ook hier moet verstaan. Die 6de gelykenis waarna ons kyk is in Matteus 18 vers 23 en dit is van die onvergewensgesinde dienaar. 'n Sekere koning het rekening gehou met sy dienaars, veral een diensknegg het die koning baie geskuld. Die diensknegg kon nie betaal nie en daarom het hy die koning gesmeek om geduld met hom te hê en nie sy gesin en besittings weg te neem nie. Die koning was genadig en het die man se hele skuld vergewe. Nou dieselfde dienskneg het uitgegaan en 'n mededienskneg gevind wat hom 'n klein bedrag geld skuld. Die mededienaar het genade gesmeek, maar die dienskneg wou nie geduld met hom hê nie, maar hom in die gevangenis gegooi. Toe die koning hoor wat die dienskneg gedoen het, was hy kwaad en eis dat sy dienskneg die enorme skuld ten volle moet terugbetaal. En wat ons hier sien is dat ons nie moet oordeel nie. Soos ons oordeel, sal ons geoordeel word. In Matteus 7:1-2 sê dit, moenie oordeel nie, sodat julle nie geoordeel word nie. Want met die oordeel wat julle uitspreek, sal julle geoordeel word. En met die maat wat julle gebruik, sal dit vir julle gemeet word. En dit is 'n baie belangrike koninkryksbeginsel.
wat absoluut bepaal hoe ons ons lewens doen. Die sewende gelykenis waarna ons kyk is die bruiloffees. En dit vind ons in Matteus 22:1 en Lukas 14:15. Nou, 'n sekere koning het 'n huwelik onthaal vir sy seun gehou. Hy het 'n fees voorberei en baie mense genooi om te kom vier. Maar diegene wat genooi is, het verskonings gemaak waarom hulle nie kon kom nie. Sommige van hulle het selfs die dienaars van die koning wat die uitnodiging gebring het doodgemaak. Natuurlik was die koning kwaad oor die reaksie op sy uitnodiging en daarom het hy sy dienaars oral gestuur om die armes, die gestremdes, kreples en blindes uit te nooi sodat sy onthaal sal gevul kon word. Matteus se verslag voeg by dat die koning 'n gas in die banketsaal gevind het sonder 'n bruilofskleed. Met ander woorde, die persoon was nie gereed nie. En wat die geregtigheid van Christus voorstel, wat hy dadelik uitgedryf het. Nou, die beginsel wat ons hier uitneem, is dat baie word geroep of genooi, maar jy moet op die oproep reageer. Jy moet uitgenooi word, dan moet jy reageer en regverdig wees in Christus Jesus om deel te wees van die feesmaal. So die reaksie op die evangelie bring ons daardie beloning. So baie word genooi, maar jy moet kies en dan moet jy die regverdigheid aanneem wat slegs is in Christus Jesus. Daar is een uitnodiging, dis 'n spesifieke uitnodiging. Ek kan nie ander uitnodiging gebruik nie. Daardie uitnodiging sê die bruidegom Jesus Christus nooi jou uit. En dit is slegs deur Jesus Christus dat ons kan deel wees van daardie bruilof. En dan die laaste gelykenis waarna ons kyk is die gelykenis van die slegte versorgers. En jy sien dit in Matteus 21:33, Markus 12:1 en Lukas 20. 'n Sekere grondeienaar het 'n wingerd geplant, 'n parskuip gegrawe en 'n toring daarin gebou. Hy het die wingerd aan 'n paar opsigters uitgeleen en op 'n lang reis vertrek. Terwyl die grondeienaar weg was, het hy die dienaars na sy wingerd gestuur om van die vrug daarvan te ontvang, maar die versorgers het die diensknegte gruwelik behandel. Een is geslaan, een is gestenig en ander is doodgemaak. Die grondeienaar het nog diensknegte gestuur, maar die versorgers het hulle op dieselfde manier behandel. Uiteindelik het die grondeienaar sy geliefde seun gestuur, maar die versorgers, omdat hulle geweet het dat die seun die erfgenaam van die wingerd was, het die seun ook doodgemaak. Nou, wat sal die grondeienaar doen? Hy sal daardie goddelose versorgers vernietig en die wingerd aan ander oorgee. En dis die beginsel wat ons hieruit vind is, diegene wat Jesus Christus verwerp, sal geen deel hê aan die koninkryk van God nie. Hy sal sy koninkryk slegs deel met diegene wat die gawe van Jesus Christus aanvaar en die koningsvrug dra. So die beginsel hierso is, aanvaar Jesus Christus as Heer en Meester van jou lewe en ontvang die beloning. Daar is beloning wat die Here vir jou wil gee, maar daardie toegang is slegs deur Jesus Christus. En as dit nie aanvaar word nie, sal daar 'n oordeel wees vir daardie reaksie. So Matteus 6:33 sê, ons moet fokus op die koninkryk van God en dit neem aksie. So kom ons vat hierdie 8 beginsels wat ons nou geleer het en ons omskryf dit net in aksiepunte. So kom ons kyk gou daarna. So die eerste is dan, wees getrou aan God. Wees getrou aan God in alles wat jy doen. As jy dink aan koninkryksfokus, hoe doen jy dit? Ek moet getrou wees aan God, nie aan die wêreld nie. My hart moet sag wees teenoor God se dinge en hard wees teenoor die wêreld se dinge. Die tweede aksiepunt is, ons moet gehoorsaam wees aan God. En ons moet die beloning los in sy hande. Ons gehoorsaamheid is nie gekoppel aan ons beloning nie. En ons moet nie dink aan ons beloning nie. Die Here sal ons beloon soos hy wil en hy weet wat vir ons goed is. So wanneer ons lewens lei, moet ons fokus gehoorsaamheid wees. Wat God wil doen en wanneer hy dit wil doen.
Dit is wat ons focus moet wees in die koninkryk van God. As ons gefokus wil wees in die koninkryk van God, as ons suksesvol wil wees in die koninkryk van God, moet ons gehoorsaam wees aan sy wil. Die derde punt is, ons moet ons talente en gawes gebruik tot God se eer. So as ek effektief in die koninkryk wil wees, moet ek my gawes en talente gebruik tot God se eer. Dis hoe ek fokus in die koninkryk. Ek moet dink vermenigvuldiging. Ek moet dink seën aan ander. Ek dink nie net aan myself nie. Nommer 4 is, ons moet gereed en intentioneel wees met ons lewens. Ons moet voorbereid wees. Ons moet gefokus wees in hoe ons ons verhouding doen met die Here. So as ek koninkryks gefokus is, moet ek my lewe daarvolgens rig. Ek moet my prioriteite daarvolgens lig. Dit wat ek doen en nie doen nie, moet ek daarvolgens rig. Ons moet ook fokus op God en aanvaarding van sy goedheid. Die Here wil vir ons dinge doen en ons moet dit herken en raak sien. Dit is wat ons werk is. En dan moet ons dit aanvaar. En ons moet weet wie God is. God is goed. Ons moet sy karakter verstaan. Ons moet groei in daardie verhouding. En wat ons dan fisies kan doen is ons kan tyd spandeer in die woord. Ons kan tyd spandeer in gebed. Ons kan tyd spandeer in vas. Sodat ons meer gees fokus kan hê. En dit sal ons help om op God te fokus, om hom beter te leer ken. En wanneer ons groei in daardie verstaan, sal ons ons lewens ook daarvolgens rig. En dan sal ons dit ook baie makkeliker kan aanvaar. En die volgende ene is, ons moet nie oordeel nie, dis die eenvoudige een. Soos ons oordeel, sal ons geoordeel word. Ons moet so daarteen waak. Selfs wanneer jy Facebook kyk of nuus kyk, maak seker dat jy nie oordeel nie. Op dieselfde manier wat jy ander oordeel, sal jy geoordeel word. Dis 'n koninkryksbeginsel. Binne in die koninkryk van lig, dis hoe dit werk. Dis hoe God dinge oordeel in sy koninkryk. God is die regverdige regter en die enigste een wat mag oordeel. Nommer 7 is, ons moet leef in reaksie tot die evangelie in oorwinning. So die evangelie moet actief in ons lewens wees. Elke dag moet ek opstaan met die wete, in Christus Jesus is ek nou oorwinnaar. Die evangelie maak my deel van God se familie. Die evangelie maak my 'n kind van hom. Dit bevestig my identiteit. Dit bevestig wie God vir my is in identiteit. Hy is my Abba Vader, my Vader, en ek is sy kind. So die evangelie moet vir my 'n realiteit wees en ons moet dit so uitleef. En ons moet leef met Jesus as die middelpunt van ons lewens. Jesus is ons Heer en Meester. Dis hoe ons moet fokus. Alles wat ons moet, wat ons doen, moet wees vir hom. Ons leef vir hom. Hy is die een wat ons moet aanvaar. In hom leef ons. Ons doen nie net koninkryk saam hom nie. Ons kan slegs in koninkryk effektief wees wanneer hy deur ons leef. En dit kan slegs gedoen word wanneer hy in ons is en wanneer ons hom aanvaar en nie verwerp nie. So hierdie is die 8 koninkryksbeginsels wat ek graag wil hê julle eie moet maak. Gaan bestudeer dit, gaan lees die gelykenisse, gaan mediteer daaroor. En maak seker dat julle dit verstaan. So wanneer jy praat van ek wil koninkryk besigheid doen of ek wil koninkryk lewe doen, verstaan dat jy in die koninkryk van lig is en dat God op 'n sekere manier dinge doen. En in hierdie koninkryk is daar sekere beginsels. Maak seker jy verstaan daai beginsels en rig jou lewe volgens daai beginsels. En dan sal jy effektief wees in God se koninkryk. Vir nou en tot in ewigheid. Baie dankie vir die geleentheid. So lief vir julle en geniet 'n wonderlike week. Totsiens. Bye bye.